Ons leef in 'n geweldige interessante tyd. En mense het so baie vrae en die vraag is daar antwoorde op al hierdie dinge? Jy weet, daar's een boek wat in hierdie wêreld bestaan, maar hy wil net nie van die aardbodem verwyder word nie. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Is hierdie boek hoegenaamd geloofwaardig as die hele wetenskaplike wêreld daarteen gekant is? Dan staan 'n mens verstom oor die detail en die genetika en die kompleksiteit wetenskaplik gesproke. En dan is 'n mens nog meer verstom as 'n mens moet hoor hierdie dinge het almal deur toeval ontstaan. Die simbiose tussen organismes en hoe die wêreld saamgesit het, dat as 'n mens een komponent verwyder, dan is dit totale chaos. Vraag wat ons onsself moet vra, want die Bybel sê, die mens is deur God geskep in die beeld van God. Dit is 'n edele herkoms. Die een het te maak met wêreldse dinge, die ander het te maak met geestelike dinge. Waar staan ek in hierdie groot stryd?